Dis 'n tydperk waar ons voor ons koning kom sit en sê, koning Yeshua, was my skoon, maak my skoon van myself, maak my skoon, wys vir my, is daar enige ietsie wat nie van U af is nie. Deurgrond my hart, kom wys vir my. Want ek wil nie met sonde wees nie. Paulus sê, hoe hard ek ook al probeer om reg te doen, hoe minder kry ek dit reg. En dit is so, want ons lewe in 'n wêreld wat sondig is. En Abba Vader het vir ons hierdie amazing geleentheid gegee om hom te nader. Ons verander seisoene. Ons is besig om te gaan na die winter toe. Dis nie 'n rarige seisoen wat ek like nie. Maar in Jerusalem en Israel op hierdie stadium van die seisoen is op pad somer toe. En op pad somer toe is daar mos ook 'n snoei tydperk, nê. Ek ken nie veel nie, maar ek weet daar is so 'n bietjie van 'n snoei tydperk. En miskien kan Abba Vader sekere goeders wat nie deel is, wat aan my hang, so sekere goeders wat ek belangrik ag, miskien kan hy dit kom afsnoei in hierdie tydperk. So ek wil met jou 'n storie deel wat ek al lank terug gelees het, en dit het altyd so effek op my as ek hierdie storie deel, van 'n bejaarde man wat op 'n eiland gebly het. En daar was 'n groot storm wat die eiland geslaan het, 'n baie groot storm, en hy het in sy huis 'n skuilplek. En na die storm, toe hy uitkom uit sy skuilplek, kyk hy oral rond om te sien wat se skade aangerig is deur hierdie storm. En terwyl hy buite rondloop en kyk, sien hy dat hierdie ou enorme boom wat dekades lank voor sy hek gestaan het, heeltemal ontwortel is. Hy het in verwondering na die ou boom gekyk en homself gedink, hoe kan dit wees dat hierdie groot boom uit die grond uitgeruk is en hier lê? Want oral rondom is die kleiner bome in die omgewing nog staande. So hoe kan dit wees dat die oudste boom met die grootste wortels uit die grond geruk is? Hoe kan dit wees? En hy stap toe nader om te ontdek dat die binnekant van hierdie groot enorme ou boom al lankal besig was om te verrot en vrot. Die storm het bloot net die onsigbare agteruitgaan van hierdie boom kom sigbaar maak. En so is dit vandag. En hoe tragedies is dit nie as iemand wat skynbaar stewig gegrond is na Abba Vader se woord, nie 'n toets van geloof kan deurstaan nie. En hoe gaan dit wees as ek en jy eendag moet agterkom, as Yeshua ons kom haal het, dat ons het nie die toets van geloof deurstaan nie, ons is nie saam weggerap nie. Is dit nie belangrik om uit te vind, maar is ek en jy rarig op die regte plek, is ons in daai verhouding nie? Want jy weet, sonde het Yeshua voorkom betaal. Maar ons het gesien in Judas se lewe, wel het hy in Yeshua geglo, 3 jaar saam met Yeshua, hy was in die bediening betrokke. Hy het nie die ewige lewe beerwe nie. So ons is besig om te kyk na Yeshua se gebed in Johannes 17, wat hy die aand gebid het net voor hy gekruisig is. Waar ons 'n glimps kry hoe ons hoëpriester intree vir ons nou nog, al 2000 jaar en nou nog vir ons intree. Hoe hy bid. Hoe hy as ons advokaat voor die regter Yotevawai staan en hoe die aanklaer ook ons aankla. Want ja, roef het sonde. Yeshua se gebed in Johannes 17 gaan oor Yeshua wat bid, oor alles wat Yeshua beloof het, van Johannes 13 tot Johannes 16. Sy nalatenskap. En dit is belangrik om te weet wat is in die nalatenskap, want wil jy nie weet wat is jou erfporsie as iemand naby jou tot sterf? Wil jy nie weet wat is jou erfporsie nie? In Johannes 17 vers 1 staan, Yeshua het sy oë na die hemele opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik U Seun, sodat U Seun ook kan verheerlik. Sodat U Seun U ook kan verheerlik. Soos U hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat U hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, dat U hulle ken, die enige waaragtige God, en Yeshua HaMashiach wat U gestuur het.
Hoekom sal Yeshua bid, Vader, verheerlik u seun? In Johannes 17 vers 5 bid Yeshua verder en sê, en nou Vader, verheerlik my by u self, met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voor ek in die wêreld was. Yeshua vra vir Abba Vader, neem my net terug na daardie ewige heerlikheid, as koningskap, toe ek in my koninklik, neem my terug na daai ewige heerlikheid, daar waar ek vandaan gekom het, voor ek gekom het, om met die kruisdood te kom sterwe vir my bruid. Yeshua se gebed is vir heerlikheid wat aan hom behoort, op grond van wie hy is. Op grond van wie hy is. In Yeshua se gebed praat hy met sy Vader, hy herhaal dit in vers 5, en hy herhaal dit in vers 21, en elke keer sê hy Vader. En ek dink, dit het die disippels aangeraak, soos wat dit daai moordenaar, wat langs Yeshua op die kruis gestaan het, toe Yeshua sê, Vader vergewe hulle het dit daai moordenaar aangeraak, net so het glo ek, daardie aand toe Yeshua hierdie gebed bid, het hy daai disippels, want ek sien dit, wat dit in my lewe doen, as ek hierdie so bestudeer. Nou, Yotei was nooit genoem Vader, totdat Yeshua op hierdie wyse met hom begin praat het nie. Yeshua bid ook verder in Johannes 17 vers 26 later, en dan sê hy, ek het u naam aan hulle bekend gemaak, en sal dit bekend maak, sodat die liefde waarmee u my lief gehad het, in hulle kan wees, en ek in hulle. Dink gou daaroor in Yeshua se bediening. Hy sê, ek het u naam aan hulle bekend gemaak. Dat hy Vader is, of wat bedoel Yeshua? Dit was so na in Yeshua se hart, en het Yotei sy Vader aan ons kom voorstel as 'n Vader, want hy's 'n good Vader. Onthou, Yeshua het kom vervul. En Yeshua het vir ons kom leer, dat Abba Vader is nie hierdie een wat met 'n rotting staan en kyk, en hierdie wette, hy's 'n liefdevolle God, en hy gee vir ons sy instruksies, want hy beskerm ons. Onthou, Yeshua het in Matteus 6 vers 31 tot 32 gesê, daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet en wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek, want na al die dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet, dat julle al hierdie dinge nodig het. Yeshua sê, Abba weet wat het ons nodig. En Yeshua bid daai aand, hy gee van Johannes 13 tot Johannes 16, gee hy al hierdie beloftes, hy gee al hierdie instruksies, en ons gaan al dit kyk, soos hierdie week uitrol. Hy gee al hierdie beloftes en al hierdie, en dan bid hy en sê, Abba, bring hierdie blessings, bring hierdie beloftes oor hulle, laat dit so wees. Yeshua het ook in Matteus 7 vers 11 gesê, as julle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer julle Vader wat in die hemel is, goeie dinge gee aan die wat hom bid. So Yeshua wil graag hê, ons moet nie God daar ver sien nie, hy wil hê, ons moet hierdie prentjie van, Abba Vader is 'n good Vader, ons kan met hom praat oor enigiets, want hy sê dit, ken my in alles en ek sal jou paai gelyk maak. Yeshua wil hê, ons moet weet, dat daar niks meer belangrik of gering is, vir Abba Vader, wanneer dit kom by sy kinders nie. Ek en jy kan met hom praat oor enigiets. So hoor gou, maak nie saak hoe oud jy vandag is, of wat jy verkeerd gedoen het in jou lewe nie, as iets jou vandag seer maak dit Abba Vader seer. As iets jou pla dit Abba Vader. So baie mense sê, maar hoekom sê julle Abba Vader? Want dis net 'n herhaling van Vader, papa. Hoekom sê hulle Abba Vader? Want Abba Vader se woord sê in Romeine 8 vers 15, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader. Dis die Heilige Gees wat deur jou kom roep na Vader as Abba Vader. Dis die Heilige Gees, soos jy sê, jy sou eintlik so 'n bietjie verkeerd deur te sê Abba Vader, dan sê jy, wie het my sy Heilige Gees verkeerd, want dis hy wat deur sy kinders dit kom roep.
Maar Vader sê ook in Galasiërs 4 vers 6, en omdat julle kinders is, het God die Gees van sy Seun in julle harte uitgestuur, en hy roep, Abba Vader. Die Gees roep uit, Abba Vader. Dis die Gees in my en jou wat uitroep, Abba Vader. Dis nie ons wat dit uitgedink het, papa nie. Toe Yeshua gebid het, Vader, het almal wat hom gehoor het verstaan dat dit 'n ewige uiteindelike God persoonlik, dat dit 'n ewige God is, Yotevave Ulam, en dat hy persoonlik en lewend is. Dit is hoekom Yeshua ook praat van Vader. Soos Vader is hy ons persoonlike heilige God. En as Vader is hy ook ons persoonlike getroue genadevolle versorger. Hy is die Vader. Eerstens van ons Messias, Yeshua, Hamasiach, en dan is hy ook die Vader van my en jou. Die behoeftige sondaar wat homself bekeer, is hy die Vader van. Hy wag vir die een wat uit die varkhokke moet uitkom. Daarom soos Yeshua omhels ons ook hierdie vaderskap van Yotevave. Ons is kinders van Abba Vader. Hy is ook ons Vader wat alles vir ons beteken en waarmee ons kan praat. So Yeshua bid en sê, Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun, sodat u seun ook kan verheerlik. Vader, u uur het gekom, en ons het gisterand gekyk na die uur het gekom. Nou sê Yeshua, verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. Nou hierdie gebed is lank, maar ons kan nie verder vanaand gaan om net te stil te staan hierson nie. Die uur het gekom, verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. Wat bid Yeshua hierso? Verheerlik u seun op die kruis as die een wat al die profeseë vervul, as die een wat al die prentjie van offers kom vervul, as die middelaar, as die brugbouer, as die verteenwoordiger, as die plaasvervanger, as die gesalfde een, as die lam van God. Yeshua bid vir Abba Vader om hom nou na die kruis toe te neem. Abba Vader se verlossingsplan, want die uur het gekom, van die grondlegging van aarde, was dit Abba Vader se plan. Die uur het gekom om die dood te oorwin, om op te staan uit die dood, sodat hy weer aan die regterhand van Abba Vader kan staan. En dit is presies wat Yeshua in Johannes 12 vers 28 gesê het, Vader, verheerlik u naam. Ons het gisteraan daarna gekyk. Sê Yeshua, Vader, verheerlik, voor die Grieke en klomp mense wat daar gestaan het, sê Yeshua, Vader, verheerlik u naam. En wat gebeur toe? Daar's 'n stem uit die hemel uit wat sê, ek het dit verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. En al die mense soos was dit 'n donder weer? Was dit 'n engel? Maar Vader is verheerlik in die vernedering en gehoorsaamheid van Yeshua. Yeshua het ons kom leer om lief te hê, en om lief te hê is om jouself te verneder, om dood te gaan in jouself. Maar Vader, gee ons die geleentheid in die fees van ongesuurde brode, om hom eer te bring deur dood te gaan aan onsself. En soos wat ons dood gaan aan onsself, vul hy ons met sy liefde, en ewe skielik kan jy liefde betoon aan ander. Dis in hierdie tydjie waar ons voor Abba Vader kan neerkniel om te sê, Abba, deurgrond my hart, Vader, toets my en kyk wat my gedagtes is ek op hierdie ewige weg. Jy sien, as jy leeg raak van jouself, kan jy gevul word met sy liefde. So Yeshua se gebed in Johannes 17 begin met verheerlik my in vers 1. En dan sê hy weer in vers 5 verheerlik my. En dan sê hy sodat u ook verheerlik kan word. En dan gee hy 2 redes vir sy heerlikheid. 2 redes dat hy verheerlik moet word. 2 redes wat hom waardig maak. Nommer 1, as gevolg van wie hy is. Johannes 17 vers 2 in sy gebed. As gevolg van wie hy is. En nommer 2 oor wat hy gedoen het. So is belangrik, ek wil dit herhaal. Hy gee vir ons 2 redes vir sy heerlikheid. 2 redes dat hy verheerlik moet word. 2 redes hoekom hy waardig is. Nommer 1, as gevolg van wie hy is. Wie is Yeshua? En wat het hy gedoen? Kom ons kyk eers na wie is Yeshua en dan na wat hy gedoen het. So wie is Yeshua? Hy is God. Hy is God. Vir baie van ons is dit soos, ek weet dit nog altyd, maar weet jy wat, daar selfs mense in ons kerk wat dit nie weet nie. Wat dink hy is 'n profeet? Hy is God.
In Johannes 1 vers 1 staan, in die begin was die woord en die woord was by God. En die woord was God. Wie is die woord? Yeshua. Die woord was God. Wie is die woord? Johannes 1 vers 14 sê, die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het in sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eerstgeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Yeshua is die woord en Johannes 1 vers 1 sê die woord is God. In Johannes 1 vers 3 tot 4 staan, alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. Alle dinge het deur Yeshua ontstaan. Van die begin af is hy daar, Hebreërs 1. Hy is die woord, hy is God. Hy is die gesag. Nou die woord bevat, want die woord sê ook, die woord is God. En die woord bevat 66 boeke. En ek en jy kan dit nie bevraagteken nie. 39 boeke in die Ou Testament wat die openbaring van Abba Vader voor Yeshua was. 27 boeke in die Nuwe Testament wat die openbaring van Abba Vader sedert die koms van Yeshua is. Saam gee dit vir ons 66 boeke van die Bybel. En die Bybel praat Abba Vader, hy praat met ons as ons die woord bestudeer, daarom is dit die hoogste vorm van aanbidding, wanneer ons stil raak en tyd in sy woord spandeer, en dit is wat ons doen in hierdie week. Ons raak stil by hom en ons spandeer tyd in sy woord. Dis hy wat met ons praat as ons sy woord oopmaak. Yeshua sê op verskeie plekke, maar veral ook in Openbaring 22 vers 18, as iemand iets uit hierdie woord van hierdie boek, van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is. As jy dit nie glo nie, is dit 'n probleem. Wanneer ons by mekaar kom, kom ons nie saam om mense te hoor praat nie. Ons kom nie hier by mekaar om mense, ons hoor wat sê Vader se woord. Wat sê sy woord? Dis die hoogste vorm van aanbidding om sy woord te bestudeer. Maar hier is die vraag, wie is Yeshua? Hy is die woord, hy is God. Maar nog vrae wat saam met hierdie kom, want hierdie is baie belangrik en mag die ore oopgaan en die oogskille afval. Nog vrae, veral omdat dit die fees van ongesuurde brode is, ons vraag nommer 1 is, wie is Yeshua? Die tweede vraag is, hoe weet ek, as 'n mens, dat ek is eintlik 'n ware disipel van Yeshua? Hoe weet ek? Nommer 3, hoe weet 'n mens dat jy's regtig op die regte pad hemel toe? Wie is Yeshua? Hoe weet ek is 'n disipel en ek is regtig op pad hemel toe? Hoe weet ek hierdie? Is dit net glo? Surprise, Judas het ook geglo in Yeshua. Hoe weet jy, baie mense vra die vraag, hoe weet ek gaan die hemel haal? Of ek gaan die hel ontsnap? Hoe weet ons? Wel, ek dink is 'n crucial vraag. En veral nou in 'n tyd van ongesuurde brode, want as jy Abba Vader ongehoorsaam, het jy 'n verlosser nodig en ons almal het gesondig. Ons is almal sondig. So niks is belangriker as hierdie vraag nie. Niks is belangriker as redding nie. Niks is belangriker as die ewige lewe nie. Niks is belangriker as die hemel nie. En dit kom alles neer op wie is Yeshua? Want as jy weet wie is Yeshua, kan jy sy disipel wees en gaan jy in die hemel kom. Nou ons wil weet wie is Yeshua, maar Yeshua het daardie aand net gou weer vir sy disipels gesê, hoor hierso. Kom ek vertel julle net gou weer wie is ek? Terwyl Judas daar weg is. Want ek dink Yeshua se hart en die disipels se hart was baie ongelukkig met Judas wat daar weg is. So ons wil weet wie is Yeshua, maar Yeshua daardie aand voor hy gekruisig is, weer vir hulle vertel. Op verskeie kere het hy ook vir hulle vertel wie hy is. Yeshua daardie aand weer vir hulle gesê, wat is sy goddelike natuur? Hy het dit verklaar. Yeshua sê vir hulle daardie aand, onthou ons het gesê, van Johannes 13 tot Johannes 16 het hy gepraat, en tussenin het hy baie goeie gesê, was 'n lang preek daai aand.
Tussenin in die middel sê hy vir hulle, ek is. Ek is die ware wingerdstok. Yeshua sê ook in Johannes 15 vers 5, ek is die wingerdstok. Daar's aanspraak op Godheid, want Yeshua sê ek is. Onthou in Eksodus 3 vers 14 openbaar Abba Vader homself aan Moses by die brandende bos, ek is. Abba Vader gee nie net vir Moses 'n naam nie. Abba Vader openbaar sy wese en Yeshua doen daai aand met sy disippels ook. Abba Vader sê vir Moses deur te sê ek is wie ek is, dat hy is die selfbestaande. Hy is die ewige Yotevave, ewige Olam. Hy is die onveranderlike een. Hy het geen begin, geen einde en is afhanklik van enigiets nie. Jy sien toe Abba Vader verklaar ek is, toe verklaar hy ek is altyd teenwoordig. Abba Vader is nie ek was nie. Of ek sal wees nie. Maar ek is altyd teenwoordig. Jy weet baie kere sê ons, dink ons by ons, ek sal nog daai disipel word. Ek wil bitter graag dit vir Yeshua nog doen, maar ek het net nie nou tyd nie. Wat as môre jou laaste dag is? Wat as jy jou laaste asem uitblaas? Het jy bepaal die dag toe jy op aarde gekom het? Het jy bepaal die dag toe jy jou laaste asem uitblaas? Het jy kan jy hand bysit daar? Partykeer mense kan, jy kan jou lewe neem. Ek is altyd teenwoordig, sê Abba Vader. Ek was nie, ek sal nie wees nie, maar ek is altyd teenwoordig. Hy is nie ek was nie. Hy is nie ek sal wees nie, maar ek is. Verder toe Abba Vader verklaar ek is, toe verklaar hy is onveranderlik. Hy verander nie. Hy is selfversorgend. Hy is afhanklik van niks en niemand nie. Hy is wie hy is, nie wat jy hom maak nie. Abba Vader word nie deur menslike begrip of gedefinieer nie, hy kan nie geboks word nie, of hy word nie etikette deur mense gevorm nie. Hy definieer homself, hy is wie hy is. Hy is ewig, hy is onveranderlik, hy is elke oomblik, verlede, hede en hy is in die toekoms. En in Johannes 15 die aand toe Yeshua saam met sy disippels gesels, nadat Judas daar weg is, sê Yeshua vir hulle ek is. Jy weet, bietjie later die aand het dit weer gesê. Weet jy waar? Toe 'n cohort of soldiers saam met Judas kom om Yeshua te gaan haal. As jy die woordjie cohort gaan opswat, dan sien jy dis omtrent 600 man wat Yeshua kom haal het. En hulle kom vra, waar is Yeshua? En hy antwoord, ek is. Wat gebeur met daai 600 man? Val om. Hy het die mag, hy is, ek is. En Yeshua sê, ek is die wingerdstok. Met ander woorde, Yeshua maak dit duidelik, ek is. Hy het dit oor en oor vir sy disippels gesê. Vroeër in Johannes 8 vers 58 het Yeshua ook vir hulle almal gesê, voorwaar ek sê vir julle, voordat Abraham was, ek is. Yeshua sê, voorwaar ek sê vir julle. As Yeshua sê voorwaar, dan sê hy, ek sit baie erns hierop. Ek sê vir julle, voordat Abraham was, is ek. Ek is. Met ander woorde, Yeshua verklaar ek is God. Yeshua verklaar nie net dat hy al voor Abraham daar was nie. Hy beweer dat hy dieselfde, ek is, wat uit die brandende bos met Moses gepraat het. En hulle het verstaan wat hy bedoel het. Dat hy God self is. En daarom wou hulle hom met klippe stenig. Johannes 8 vers 59 sê, hulle het toe klippe opgetel om hom te stenig, maar Yeshua het so tussen hulle deurgestap uit die tempel uit en daar deurgeloop. Hoekom kon hulle hom nie stenig nie? Hy is die ongesuurde brood. Hy het geen sonde in hom. Hulle kon Yeshua nie stenig nie, want dood is die loon van die sonde. En hy het nie sonde nie. Hy is die brood sonder enige suurdeeg.
En dis waartoe hy my en jou roep, want hy's heilig, hy's afgesonder van sonde. En jy gaan sien in die volgende parasha wat ons saam bestudeer, roep hy dit uit. Hy sê ek wil hê jy moet heilig wees. Ek wil jy moet afgesonder wees. Ek wil jy moet afgesonder wees. Maar Vader se feesseisoene, sy tyd is so perfek. Dis ons wat net te besig raak om te hoor wat hy vir ons sê. Hy roep my en jou uit hierdie besige wêreld uit. Hy roep my en jou die ek is. 7 keer in die evangelie van Johannes sê Yeshua ek is. In Johannes 6 vers 35 sê Yeshua ek is die brood van die lewe. Waarna het Yeshua verwys toe hy dit vir hulle sê ek is die brood van die lewe? Dis 'n profesie. In Eksodus 16 voorsien Abba Vader manna uit die hemel vir die kinders van Israel in die woestyn, brood om hulle daagliks te onderhou. Yeshua sê vir hulle, hoorie. Onthou julle wat daai brood wat voorsien is in die woestyn, daardie manna, ek is die ware manna. Die bron van ewige lewensmiddels. Nie net fisiese voorsiening nie. Ek is die bron van alle lewensmiddels. Kan ek gou vra, wie is jou bron? Yeshua sê vir hulle, ek is die bron. Ek is die bron. Ons is partykeer so vasgevang in ons situasies en ek kan nie hier uit nie en ek kan nie hierdie doen nie en ek kan nie dit doen nie. Wie is jou bron? Manna het die kinders van Israel gevul om lewend te bly en om te handhaaf. Yeshua vervul siele. Hy is Jotywaweh se voorsiening vir lewe aan 'n kant die dood, vir die ewige lewe. En daarom het ons meer nodig vir daardie brood. In Johannes 8 vers 12 sê Yeshua ek is die lig van die wêreld. Wat 'n profesie vervul Yeshua hierso? Eksodus 13 vers 21. Lei Abba Vader die kinders van Israel snags deur middel van 'n vuurkolom. Sy lig lei hulle letterlik deur die woestyn. In Psalm 27 vers 1 sê Dawid, Jotywaweh is my lig. Hy wys my die weg waartoe ek moet gaan. Hy is my lig, hy is my heil, vir wie sou ek vrees? Jotywaweh is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek vervaard wees? So Yeshua is hierdie vuurkolom. Hy is die lig. Hy is die lig wat duisternis verdryf. Dan sê Yeshua in Johannes 10 vers 7, ek is die poort vir die skape. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Sien jy, as jy weet wie is Yeshua, kan jy weet of jy 'n disipel is. En kan jy weet of jy hemel of hel toe gaan. Ek is die poort vir die skape. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Jy sien, 'n antieke skaapkraal was die herder was letterlik die poort. Hy was die poort wat oorkant die ingang gelê het om die kudde te beskerm. En daarom ook reg deur die Psalm sien ons hoe Abba Vader is hierdie beskerming en hoe hy die toegangspunt is tot veiligheid. Hy is my en jou beskermer. Yeshua is die deur. Hy is die enigste weg na Abba Vader se sorg en koninkryk. Hy is die ingang, hy is die deur. In Johannes 10 vers 11 sê Yeshua, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Ons weet Dawid sê, Jotywaweh is my herder. Ook in Esegiel 34 veroordeel Abba Vader die valse herders en hy beloof, ek sal self die herder van my skape wees. Yeshua is die goeie herder waarvoor hulle gewag het en daarom gaan hy ook verder en sê die goeie herder lê sy lewe vir sy skape af. Presies wat Yeshua kom doen het. Die uur het aangebreek. Yeshua sê in Johannes 11 vers 25, ek is die opstanding van die lewe. Elkeen wat in my glo sal lewe al sterwe hy. Yeshua sê nie net opstanding om lewe te gee nie, hy is die lewe. Jesaja, wat 'n profesie is dit? Jesaja 25 vers 8 beloof Abba Vader en sê ek sal die dood vir ewig vernietig en die trane van alle aangesigte afvee en alle smaad van die aarde af wegneem. Prys Abba. Abba Vader beloof ek sal die dood vir ewig vernietig en al die trane van die aangesigte afvee. Ook in Daniël 12 beloof Abba Vader van 'n toekomstige opstanding van die dooies. Yeshua is die opstanding. Hy is die lewegewer.
Die een wat die dood oorwin. En dan sê Yeshua, nommer 6, Yeshua sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom by die Vader behalwe deur my nie. Johannes 14 vers 6. Dis net deur Yeshua wat ek en jy in die hemel kan kom. Onthou, ons het gesien Thomas en al hierdie disippels, hulle kon nie lekker begryp nie. Hulle kon nie verstaan dat Yeshua hulle gaan verlaat nie. En Yeshua het hulle gewaarsku by baie geleenthede, maar hulle kon dit nie indink hoe hy al hierdie profeseë vervul van 'n Messias en hoe hy die wonderwerke doen en siekes genees en alles, en hulle kon net nie indink dat hy nou gaan sterwe nie. Maar Yeshua sê vir Thomas, die prys wat ek nou gaan betaal is daar 'n weg na Abba Vader toe. Daar is waarheid wat deur Heilige Gees geleer sal word en daar is 'n ewige lewe. In Psalm 119 praat Dawid herhaaldelik oor dat Abba Vader die weg, die waarheid en die lewe is. Abba Vader het ook vir die kinders van Israel die pad deur die woestyn gewys, vir hulle die waarheid deur sy Torah, die wet, gegee. En hy het hulle lewe bewaar deur die woestyn. Yeshua is die weg, die waarheid en die lewe. Yeshua sê dan ook in Johannes 15 vers 1, ek is die ware wynstok. Nou, Abba Vader is die tuinier wat vrugte van sy volk verwag. Die kinders van Israel het nie daarin geslaag om die vrugbare wynstok te wees nie, en daarom sê Yeshua, ek is die ware wynstok. Jy sien, vir my en jou om vrugbare lewens te lei, moet ons abide. Ons moet verbind wees aan hom. Met ander woorde, elke keer wat Yeshua sê ek is dit asof hy vir ons fluister en sê, onthou wat Abba Vader in die Torah geprofeteer het, dit wat ek is nou hier in die vlees. Hy het die hele tyd geprofeteer en gesê, onthou van die Messias wat sou kom, die een, al die rigtingwysers, al die profeseë, hoor, hier is ek is hier, ek is nou hier. En ek het nou die uur het aangebreek. Ek is die brood, ek is die deur, ek is die goeie herder, ek is die opstanding en die lewe, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en ek is die wingerdstok. Yeshua is niemand anders nie as God, die groot ek is, die ewige God, in menslike vlees. Is dit belangrik om dit te glo? Met baie groot erns, ja, want hoor gou wat sê Yeshua self in Johannes 8 vers 24. Yeshua sê, as julle nie glo dat dit ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. Dit is belangrik om te weet wie hy is. Dan is dit belangrik om te weet as jy 'n disipel. Hoe weet ek is 'n disipel? Of kom ek stel dit eers bietjie anders. Ek het gesê, as jy nie glo dat dit, sê Yeshua, as jy nie glo dat dit ek is, dat ek God is nie, sal julle in julle sonde sterwe. As jy nie in die godheid van Yeshua glo nie, gaan jy nie die ewige lewe beerwe nie. Maak nie saak hoe godsdienstig jy is nie, hoe moreel jy is nie, hoe goed jou intensies is nie, as jy nie glo dat Yeshua is God nie, gaan jy hel toe gaan. Want dan ken jy hom nie. En dis hoekom Yeshua sê, in Matteus 7 vers 21 tot 23, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is, baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, ons het in u naam geprofeteer, in u naam duiwels uitgedrywe, in u naam baie kragte gedoen, en dan sal ek aan hulle sê, ek het hulle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Hoe is dit moontlik dat Yeshua sê, maar hy het ons nooit geken nie as hy alles weet? Hy is die Alfa en die Omega. Dis ons wat in hom abide, wat deel word van hom. Dis 'n yada ken, dis 'n intieme verhouding ken. Dis nie soos dat ons nou almal of die Donald Trump ken nie. Nee, is 'n diep intieme ken, om te doen, om hom te leer ken vir wie hy is. Hy is God. Hy is die wynstok, hy is die deur, hy is die opstanding en die lewe. Hy is die goeie herder.
As jy dink hy is 'n profeet of hy's 'n geskape wese van enige aard, maak nie saak hoe edel of hoe verhewe jy hom maak nie. Jy gaan hoor, gaan weg. So ek love hoe Yeshua diepsinnige dinge deel. Op so 'n mooi manier. Hy het so 'n mooi manier om stories te vertel. En dit is presies wat hy hier ook gedoen het die aand voor hy gekruisig is. Hy vat 'n situasie wat daar nou net so baie seer is. En dan gee hy 'n mooi metafoor, 'n mooi prentjie teken hy vir ons. So Yeshua skets vir ons 'n prentjie. Daardie aand, hy vertel vir hulle van 'n wingerdstok, maar onthou, terwyl hy dit vertel, toe die disippels nog soos in Judas, wat het jou besiel? Wat, jy het die geldsak gedra, ou? Wat het jou bestuur? Jy was so groot kop hier onder ons te sê. Yeshua vraai. En dan Yeshua is besig om vir hulle te vertel wat nou eintlik hier gebeur. Hoor wat sê hy? So Yeshua skets vir ons 'n prentjie, daar's 'n wingerdstok. Hy sê, ek is die wingerdstok. Maar daar's 'n wingerdboer. En dis Abba Vader. Maar dan is daar so 2 soorte takke, sê Yeshua. Hy praat met sy disippels hier. Hoe mooi maak hy hierdie prentjie? Hy sê, daar's takke wat vrugte dra, wat gesnoei word om meer vrugte te dra. En die fees van ongesuurde brode gaan nou begin, die snoeityd tydperk. Dan is daar takke wat nie vrugte dra nie. Hulle lote word afgesny, gedroog en word verbrand. Wie is die takke wat vrugte dra en wie is die lote wat afgesny en verbrand gaan word? Dis crucial, is 'n baie belangrike vraag. Want onthou, al daai disippels het geglo in Yeshua. Almal wat kerk toe kom, glo in Yeshua. Ek hoop so. Wie is Yeshua? Hy's God. Al die takke is aan hom geheg. Hy sê ek is die wingerdstok, so jy moet 'n intieme verhouding met hom hê. Want hy is die wingerdstok. Al die takke is geheg aan hom. Maar die verskil is, daar is die takke wat vrugte dra en die wat nie vrugte dra nie. Die wat nie vrugte gedra nie, gaan afgesny word, gedroog word en verbrand word. So wie is hulle? Onthou wat het daardie aand gebeur voor Yeshua gekruisig is, na Yeshua almal se voete gewas het. Daardie aand was daar 2 tipes disippels daarso gewees aan tafel. En hy het hulle almal genooi. Net soos wat hy ons nooi om aan tafel te kom sit. Yeshua, die wingerdstok, is daar. En hy weet die uur, hy's bewus van die uur wat aanbreek. Dan was daar disippels, ja, die wat vrug dra. Hulle was daar. Let wel, die wat vrug dra, hulle was nie so bewus van enige van hulle wat nie meer vrug dra nie, wat afgesny gaan word nie. Hulle was nie bewus daarvan nie. Dit was soos 'n bomskok vir hulle. En dit het baie keer gebeur in die kerk ook. In Johannes 13 vers 1 sê Yeshua, van die wat vrug dra, die wat verbind is met hom, wat abide, het hy lief tot die einde toe. Maar dan praat hy in Johannes 13 vers 2 van die een wat hom sal verraai, Judas. Hy dra nie meer vrug nie. En die ander takke het dit nie eens agtergekom, hè? Judas, hy dra nie 'n groot rol. Hy dra die geldsak. Toe Yeshua sê in Johannes 13 vers 21, voorwaar ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. Wat doen die ander disippels? Dis Johannes. Nee, dis Judas. Nee, dis nie wat hulle doen nie. Johannes 13 vers 22 sê, en die disippels het aan mekaar begin kyk en twyfel, omtrent die een van wie Yeshua dit sê. Dis soos in daai vrees vir Abba. Abba, wat? Is dit ek? Is dit ek? Het ek suurdeeg binne in my? Is dit ek? Matteus 26 vertel dit vir my mooier. Die tollenaar, hy sê, toe Yeshua dit sê, toe word die disippels baie bedroef. En begin elkeen van hulle aan Yeshua te sê, is dit miskien ek, Yeshua? Is dit miskien ek? Dit wil vir my sê, dat nie een van hierdie disippels het 'n idee gehad, dat Judas is daar onder hulle. Hy's aan die tafel van Yeshua. Hy's in die kerk, hy glo in Yeshua. Maar hy's op pad hel toe.
Daar is niks duideliker of meer voor die hand liggend in die lewe en karakter en gedrag van Judas wat hom as 'n dooie tak sou onderskei het nie. Hy was sigbaar geheg. Hy was daar. Hy het selfs die geldsak gedra. Maar daar was duidelik twee soorte takke. Die een wat nie meer vrug dra nie en die een wat vrug dra. En die wingerdstok weet. Daar was diegene wat vrugte gedra het en daar was die een wat nie. Daar was diegene wat in Yeshua bly geheg was aan die wingerdstok. En daar was hierdie een wat afgesny sou word, wat die dinge van hierdie wêreld net te belangrik geag het. Yeshua weet. Ons kan vir mekaar voorgee in die kerk, maar Yeshua weet. Yeshua is die alef en die taf. Hy weet alles, hy weet of jy aan hom geheg is of nie geheg is nie. En ek wil vir jou sê, as jy nie geheg is nie, as jy nie weet hy is God nie, as jy nie in hom geheg is, jy nie abide in hom nie, gaan jy uitgehaal word en jy gaan verbrand word vir ewig in die hel. Jy sien, hier is wat baie, baie ernstig is, hoor gou. Hier is vir ons bewys, daardie aand, dat jy in Yeshua kan wees, jy kan in Yeshua glo, selfs op 'n stadium in jou lewe in Yeshua se naam profeteer, of in Yeshua se naam duiwels uitdrywe, in Yeshua se naam baie kragte werk doen, maar as jy nie abide, as jy nie verbind of geheg is, as jy hom nie ken, intiem, ja daar, jy het 'n persoonlike verhouding met hom nie, as jy nie vrug dra nie, gaan jy afgesny word, jy gaan uitgedroog word en verbrand word. Onthou, Yeshua sê, hoe dra ek vrug? Ek moet leeg raak, ek moet daai emmer gaan uitgooi, van die eie ek en my dinge, en as ek leeg raak van myself, kan hy my vul met sy liefde, en dan kan ek ander lief hê. Maar ons is so vol van onsself, ons is so vol van ons lewe, die eie ek, en wat ek wil hê, en dit is hoe dit in hierdie huis sal werk, en ons is hierdie bombastiese afgod by die werk, maar hier by die kerk is ek, niemand weet nie. Yeshua weet. Yeshua weet. En dis na die tafel toe wat hy ons nooi. Gebruik Yeshua die metafoor of prentjie van skape en hy sê in Johannes 10 vers 27, my skape luister na my stem en ek ken hulle. As jy na sy stem sal luister, as jy diep saam met hom tyd sal spandeer, as jy na sy stem sal luister, sal hy jou ken. Hy sal jou ken. Met ander woorde, die wat hom ken, luister na sy stem, hy gee vir hulle die ewige lewe. Jy raak leeg van jouself, jy raak leeg. Hulle sal nooit verlore gaan tot in die ewigheid nie. Niemand sal hulle ooit uit Yeshua se hand kan ruk nie. Maak nie saak hoe die wêreld jou behandel nie. Niemand sal jou ooit uit Abba se hand uitdruk nie. In Johannes 6 vers 37 tot 38 sê Yeshua, al wat die Vader my gee, alles wat die Vader my gee, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my ontwil nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Ek het gekom om die Abba te verheerlik. Hier word gepraat van gelowiges, vrugdraende takke, die wat verbind is in Yeshua en wat vrug dra. Die nie vrugdraande takke sal ewe skielik afgekap word en in die hel gegooi word. En ek wil vanaand vir jou sê, die tyd is baie naby. Judas het nie besef hoe naby sy tyd was. Judas, 'n disipel wat 3 jaar saam met Yeshua gewandel het. So naby dat ander disipels nie eers kon sien hy dra vrug nie. So voorgee hy. Was geen lewe nie. Judas was inteendeel toe Yeshua daardie vertel op pad om Yeshua te kom soen en te verraai vir 30 silwerstukke. Toe Yeshua praat oor die wynstok en daar's twee takke. Toe was hy op pad om Yeshua te verraai
met 'n soen vir 30 silwerstukke. Betoon jy liefde deur vir Yeshua soen te gee, Judas? Net nog 'n voorgee, nê? Plastiek geloof wat jy het. Daar's nie intimiteit nie, daar's niks. Jy kan vir die disippels wys, jy gee my 'n soen, maar wat jy doen is jy verraai my. Hou op voorgee verder, jou hart is nie by my nie. You're not abiding in me. En dit was die realiteit van daardie nag, wat Yeshua sê die uur het gekom. Maar dink net gou vir 'n oomblik, kom ons raak dit prakties. Dink vir 'n oomblik hoe die disippels oor Judas gevoel het. Dink hoe het hulle ewe skielik begin dink, maar hierdie modus operandi van Judas, hulle moes dit in hulle koppe begin verwerk het. Dis van Judas, hoe kon jy? Judas, jy het so hoë profiel ou hier onder ons. Yeshua het jou toevertrou met sy geld. Hoe kon jy? Hoe het jy ons almal verraai? Hoe het jy ons almal geblaf? Hoe het jy ons almal geblaf? Yeshua het jou vertrou met dit wat hy in jou hande gesit het. En net so het vertrou Abba Vader en Yeshua my en jou met dit wat hy in ons hande gesit het. Met die wat naby ons is, die wat saam met ons in die kerk is, die wat saam met ons in die huis is, Abba Vader vertrou ons. Hou op die mense, hou op, Abba Vader weet, Yeshua weet hoe jy besig is om almal te blaf. Yeshua het jou met groot dinge vertrou in sy bediening. Hy het jou koning, priester en profeet gemaak. Hy het jou intercessor gemaak, of wat hy ook al gedoen het. Hy het jou vertrou in sy bediening. Hoe is jy so ondankbaar en onvergenoegd, sonder geloof? Hoe kan jy dit doen? Hoe? Ek dink dit het hier in die disippels se kop gedwaal. En terwyl hulle dit probeer verwerk, gee Yeshua hulle 'n verduideliking. En hy skilder vir hulle hierdie prentjie en Yeshua sê, dis wat gebeur as jy nie vrug dra nie. As jy nie verbind is met die wingerdstok nie, as jy nie 'n intieme verhouding het met Yeshua nie. Yeshua sê, daar's takke wat 'n uiterlike voorkoms van aanhegting het. Dit lyk asof hulle, alles is sharp, alles lyk goed. Hulle lyk asof hulle diepe verhouding het met Yeshua, maar hulle dra geen vrugte nie. Hulle word weggeneem en hulle gaan verbrand word. Yeshua sê in Matteus 26 vers 24 van Judas, dit sou vir hom goed gewees het as daardie man nie gebore was nie. Yeshua weet, want hy is die Alef en die Taf, hy weet, hy is die Alfa en die Omega, hy weet wat lê voor vir Judas. Yeshua sê, dit sou vir hom goed gewees het as hierdie man nie gebore was nie. So, Abba Vader, leer my sekere karaktereienskappe van 'n wingerdstok, want dit is wie hy is. En dan leer hy my sekere karaktereienskappe van 'n disipel. En as jy hierdie verstaan en jy kan hierdie karaktereienskappe sien in jou lewe, dan weet jy gaan hemel toe. Okay, so die wingerdstok is nederig. Die wingerdstok is nederig. Die wingerdstok word gestit deur die wingerdboer. Dit dui op Yeshua se nederigheid en afhanklikheid van Abba Vader. En dis die heeltyd wat Yeshua sê. Elke keer as hulle vir Yeshua krediet gee, dan sê Yeshua, nee, ek doen net wat my Vader gesê het ek moet. Hy's nederig en hy's afhanklik van Abba Vader. Die wingerdstok is liefde. Almal is welkom om aan hom geheg te wees. Almal is welkom, niemand word weggestoot nie. Hy is liefde. Die wingerdstok vertel vir ons alles oor eenheid. Eenheid kom net deur Yeshua. So as eenheid gebreek word in die kerk, is daar iemand wat losgegaan het, droë vrugte. Eenheid kom met nabyheid in die wat verbind is met die wingerdstok. Deur elkeen vloei dieselfde lewe en liefde van die wingerdstok. As jy geabide is in Yeshua, gaan hy sy liefde, sy gesindheid in jou deponeer, en dan sal daar eenheid wees. En dis hulle wat dan saam vrug dra, om wat te doen met die vrug, om op 'n pedestal te klim en sê, kyk my vrugte. Nee, om die wingerdboer te verheerlik. Jy kry nêrens as jy by Woolies, maak nie saak die Pick n Pay, Checkers, Fruit and Veg, ek is nou bang ek los een uit, maar maak nie saak waar jy kom nie, as jy 'n nartjie gaan koop, is daar nie een nartjie wat pronk en sê, hoe proe my vruggie vir jou nie. Dit word verpak
in die boerdery. Die naam van die boerdery. Jy kyk nie na die vrug en sê, ja, maar hierdie, ja, as jy daai vrug eet, wat 'n boerdery is hierdie? Wie maak hierdie lekker? Wie maak hierdie lekker nertjies? Dis die vrug wat die boer kultiveer. 'n Wingerdstok vertel vir ons iets van hom te behoort. Jy kry nie een takkie op jou eie wees en dink jy gaan vrug dra nie. Los van die wingerdstok nie. Jy moet in 'n wingerdstok wees en jy kry ook nie 'n wingerdstok met een takkie nie. Die wingerdstok het vele takke. Almal is gemeng en dra saam vrug. Die resultaat van om in Yeshua te wees is duidelik. Al die lewe kom deur die wingerdstok. As jy nie abide nie, as jy nie deel is in Yeshua nie, gaan jy nie diensbaar wees nie, gaan jy nie liefde hê nie, gaan jy nie die vrug van die Gees hê nie. Nou daar is nog een baie belangrike rede waarom Yeshua spesifiek sê ek is die ware wingerdstok. Dis 'n profesie. Daar was nie 'n profesie wat Yeshua nie vervul het nie. So hoor gou, daar was 'n gebrekkige wingerdstok waarvan Jesaja ons vertel. Maar Vader het uit al die nasies die kinders van Israel, Abraham en sy nageslag gekies om sy ligdraer te wees. Maar hulle het 'n korrupte wingerdstok geword. 'n Vrugtelose wingerdstok, 'n leë wingerdstok. Die kinders van Israel is Abba Vader se wingerdstok in die Ou Testament. In Jesaja 5 word Israel as 'n wingerdstok voorgestel en Abba Vader sê, ek het my wingerdstok, my wingerd op 'n baie vrugbare heuwel geplant. En in Jesaja 5 vers 1 tot 7 kan jy lees hoe Abba Vader van die wingerdboer, hoe Abba Vader die wingerdboer alles gegee het vir die wingerdstok vir Israel om vrug te dra en om al die nasies na Abba Vader toe te bring. Maar die vrug wat hulle begin dra het, was oneetbare suurvrugte. Israel was hierdie wingerdstok en dis hoekom daar ook op die tempel hierdie enorme teken was wat uitgekerf was en gevul was met goud, egte goud. En op die muntstukke van daardie tyd was daar 'n wingerdstok. Dit het die 12 stamme van Israel verteenwoordig. Maar Psalm 80 vertel vir ons die tragedie van Israel se afvalligheid as 'n wingerdstok. Maar Vader het Israel geplant en toe teen Israel gedraai en oordeel weens hulle vrug. En hy oordeel hulle toe weens hulle vrug. Want hulle het weggetrek van Abba Vader af. Hulle het geskatter onder die nasies. Esegiel het gesê dit is 'n leë wingerdstok, geen vrug nie. Jesaja het gesê dit lewer soort van 'n giftige, nuttelose, oneetbare resultate. Onthou Israel was uitgekies deur Abba Vader as die voorraad van blessings, van seën. Israel was deur Abba Vader geplant. Sy lewe sou deur Israel kom na almal wat saam menigte nasies. Maar Israel was ontrou, afgoderry, immoreel en Abba Vader het oordeel gebring en die lote is uitgehaal. Jesaja sê Israel soos 'n wingerdstok, die wingerdstok het wild geloop. Jeremia sê Israel het 'n ontaarde plant geword en vreemde wingerdstok. En so kom sê Yeshua, maar ek is die wingerdstok. You need to abide in me. Ek het gekom om dit reg te stel, om deel te wees, maar jy moet deel wees van my. As jy aan Abba Vader verbind wil wees, moet jy met my verbind wees. Nie meer oor watter stam jy is en jy is nou hierdie nie. Ek is die ware wingerdstok. Die Altinos. Deur my vloei die lewe van Abba Vader. Net soos die kinders van Israel gedink het, hulle is goed omdat hulle uitgekies is. So moet ons as disippels nie dink, ons is goed, omdat ons uitgekies is en omdat ons al sekere waarhede ken van Yeshua nie. Ons moet vrug dra. Want 'n bewys is dat ons verbind is met Yeshua. As jy vrug dra, is dit 'n bewys.
Onthou, Abba Vader is die wingerdboer. Yeshua is die wingerdstok. Hy is die boer wat vir die wingerdstok omgee. En Yeshua stel hom voor dat hy deur Abba Vader geplant is. Hy verneder homself en hy Abba Vader, hy gee vir Abba Vader al die eer vir alles. Abba Vader was agter alles wat Yeshua gedoen het. Abba Vader het Yeshua sy seun na die wêreld toe gestuur en Yeshua het sy koninkryk verlaat op 'n opdrag van Abba Vader. En dit is hoekom Yeshua sê, ek doen net die wil van my Vader. Hy het ons kom wys dat dis die vrug wat ons moet dra, ons moet leeg wees van onsself. En hy sê, ek doen en sê net wat my Vader doen en sê. En ek doen net wat my Vader behaag. So daar's nog steeds 2 soorte takke. Almal is geheg, maar nie almal dra vrug nie. Daar's takke wat vrugte dra en Abba Vader nooi hulle om gesnoei te word. Hoekom? Hoekom het die takke wat gesnoei word? Hoekom het die takke wat vrugte dra gesnoei word? Meer vrugte dra. Ongesuurde brode. 7 dae. Snoeitydperk. Abba Vader, die landbouer is aan die werk. En hy doen 2 dinge. Hy sny valse takke af. En dis hoekom ons is op partykeer soos die disippels nie kan verstaan, maar hoekom is hierdie mense nou ewe skielik uit die kerk uit? Hy sny valse dooie takke af, droog hulle uit en stuur hulle om te brand. Hy snoei ware vrugdraande takke. En dis hoekom Paulus in Efesiërs 2 vers 10 sê, want ons is sy maaksel, geskape in Yeshua, tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. In Johannes 15 vers 8 sê Yeshua, hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disippels wees. Hoe weet ek of iemand 'n disipel is? Die vrug wat hy dra. Die wat hulle alles sal gee vir die liggaam van Yeshua. Die wat vrug dra, wat so leeg sal raak oor posisie, al die dinge, en net sal serve. Want as jy wil belangrik wees in die koninkryk van Yeshua, wees diensbaar. Dis jou vrug wat jy dra, wat bepaal of jy 'n disipel is. So ons weet wie is Yeshua, hy is God. Hoe word ek 'n disipel? Jy abide in hom, en jy kan self besluit, jy weet wat se vrug jy dra. Jy weet wat gaan deur jou gedagtes. Jy weet hoe behandel jy ander. Jy weet hoe kritiseer jy die teaching. Sabas woord. Jy weet hoe kritiseer jy die mense in die kerk. Jy weet. Jy weet hoe oordeel jy. Jy weet hoe skinder jy. Jy weet. En Abba Vader roep my en jou na 'n tafel toe en sê, kan ons 'n bietjie kyk na jou vrug? Die enigste manier waarop jy weet dat jou geloof in Yeshua werklik is en dat jou verlossing werklik is deur die bewyse. Wat 'n vrug dra jy? Ek praat nie van plastiek vrug nie. Want almal kan 'n smaakie opgooi. Gaan dit oor in aksie? Gaan dit oor in aksie? Ons word geken deur die duidelike bewyse van transformasie. 'n Disipel word geken deur die duidelike bewyse van transformasie, jou hele lewe het omgedraai. Jy sê maar net, ek sê maar elke keer hier en ek. Nee, is transformasie. Jy het 'n brand hier binne in jou om deel te wees in die koninkryk van Yeshua. Jy wil vrug dra. En dis die enigste manier waarop jy kan sê dat 'n persoon 'n volger van Yeshua of 'n disipel is. Nie om jy kan nie sê jy's 'n disipel van Yeshua want jy kan onthou wat het daardie dag gebeur nie. Jy's 'n disipel van Yeshua want jy kan onthou daardie dag toe iemand vir jou gebid het nie. Of
nie deur een of ander wens en hoop nie. Die manier waarop jy weet iemand is getransformeer en wedergebore is omdat die vrug van geregtigheid in daardie lewe gemanifesteer word. Die probleem waarmee ons sit en wat Yeshua vir ons aan tafel wil kom sê is, daar is mense wat aan Yeshua geheg is, maar wat vrugteloos is. En dis Yeshua se bekommernis reg deur die evangelie van Johannes. En daarom kon ek aanvanklik nie verstaan het nie, hoekom gaan ons Johannes so bestudeer, want Johannes is 'n moeilike boek. Johannes is 'n moeilike evangelie. Maar Yeshua gee baie ernstige bekommernis in die evangelie van Johannes oor die vrug wat nie gedra word nie, oor disippels van hom wat deel is. Dit lyk vir almal lyk as maar hulle dra geen vrug nie. En toe ek hierdie so sit bestudeer, dis ek, Abba, is dit ek hierdie? Is dit ek hierdie? Hoor gou in Johannes 6 vers 63 sê Yeshua, dit is die gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Maar daar is sommige van julle wat nie glo nie. Hy praat daar met sy disippels. Hy sê, maar daar is sommige van julle wat nie glo nie. Julle is hierso, maar julle glo nie. Want Yeshua het van die begin af geweet wie hulle was en wat nie glo nie. En wie hy was, wat hom sou verraai van die begin af. Ons is nou in Johannes 6. Judas het hom eers in Johannes 13 verraai. Hy sê, om hierdie rede het ek vir julle gesê dat niemand na my toe kom as dit hom nie deur my Vader gegee is nie. Hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Toe Yeshua begin waarheid praat en hy praat oor vrug en hy praat oor mense wat nie luister nie, wat hier is vir die voordele, vir die lekker kos. Maar nie regtig vir Yeshua nie. Dit baie huis toe gegaan. Toe sê Yeshua vir die 12, wil julle nie ook weggaan nie? En nou Petrus, hy het partykeer regtig baie dinge verkeerd gesê, soos dit ek ook doen. Maar hy antwoord, Here, na wie toe sal ek gaan? Na wie toe sal ek gaan? U die woorde van die ewige lewe. Ek het dit meer nodig. And I just want to spend time with you. En ons het geglo en erken dat u die Christus is, dat u die Messias is, sê Petrus. U is die seun van die lewende God. En Yeshua antwoord vir Petrus, het ek nie 12 uitverkies nie? En een van julle is 'n duiwel. Lank voor Judas hom verraai. Lank voor Judas hom verraai. Toe Yeshua mense oproep tot ware disippelskap, toe loop baie. Toe Yeshua mense oproep om vrug te dra, toe loop baie. Jy sien, mense wil Yeshua volg vir die eer. Mense wil Yeshua volg om raak gesien te word deur ander. Mense wil Yeshua volg vir die blessings, vir die kos, vir die motiverende woord, vir die nood waarin jy is. Maar toe Yeshua praat oor disippelskap en wat dit jou gaan kos, toe loop baie. Yeshua sê in Johannes 15 vers 2, elke loot wat aan my die vrug nie dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, die maak skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Hoor gou, jy sê, dit is my amazing. Elke loot wat aan my nie vrug dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Skoon maak is die Griekse woord katereo, wat beteken om te snoei, om te reinig, om te suiwer. In die fees van ongesuurde brode wil ons wingerdboer kom
om ons skoon te maak. Hy wil kom om ons te snoei. Hy wil kom om ons te reinig, om ons te suiwer. En dit is nie altyd so maklik nie. Dit is nie lekker as jy gesnoei word nie. Dit is nie lekker as jy uitgewys word op jou foute nie. Dit is nie lekker nie. Dis om iets fisies skoon te maak, om suiwerhede te suiwer en dit te verwyder, dinge wat nie daar is nie. So Yeshua sê elke een wat verbind en geheg is aan hom, wat vrug dra, die maak hy skoon. En dis vir hierdie fees is. Maar dit is bestemde tyd daarvoor. Hy wil ons skoon, hy wil ons reinig, hy wil ons suiwer sodat ons vrug kan dra, dat ons meer vrug vir hom kan dra. Kan jy verstaan hoekom is dit belangrik om aan tafel by hom te kom sit en te sê, maar kom deurgrond my hart. Wys vir my, is daar nie ergens suurdeeg in my lewe nie. Dis die landbouer se tyd, hy het die tyd bepaal. Hy het die seisoen bepaal. Die uur het aangebreek om te kyk na die vrug, om te snoei, skoon te maak, om onsuiverhede te suiwer of te verwyder. Maar Vader is die wingerdboer. Hy is die wingerdboer en sy doelwit is vrugbaarheid. Sy doelwit is geestelike groei en 'n Yeshua gesindheid van liefde. En ek kan voel hy is besig om my. Yeshua is die bron van lewe. Hy is die bron van krag en hy is die lewensmiddele. En ons as die lote moet aanhou verbind bly om te floreer. Om vrug te dra wat die landbouer verheerlik. Maar Vader wil dinge uit my en jou lewe kom verwyder. Wat nie daar moet wees nie. Is dit oukei met jou? Maar Vader wil slegte gewoontes uit jou lewe uitval. Hy wil die slegte gesindhede wat in jou hart is, wil hy uitvat. Daardie gesindhede daardie gedagtes in jou hart, nie gedagtes in jou kop wat nie daar moet wees nie. Daardie gedagtes van moord, woede, omstandighede wat my en jou geestelike groei belemmer, wil hy kom wegvat. Kan hy kom en jou snoei? Wil jy meer vrug dra? Jy sien 'n vrugbare lewe verheerlik Abba Vader en seën die liggaam. Maar die doel is altyd groei. Groei in volwassenheid en intimiteit met hom. Dis 'n tydperk waar Abba Vader afvalmateriaal kom verwyder. Om die plant skoon te maak. Om meer produktief te wees. Om hom te verheerlik. In Hebreërs 12 vers 1 sê Paulus, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring. Laat ons dit af lê. Ons het almal sonde in ons lewens. Kom ons vra vir Abba Vader om ons te snoei, om ons skoon te maak. Ons het verkeerde prioriteite. Kom ons vra vir Abba Vader om ons reg te snoei en vir ons te wys wat moet eerder gaan in ons lewens. Daar is in almal van ons onnodig goed. Oorbodige goed. As ons aan tafel saam met hom gaan sit, gaan hy vir ons wys. So Abba Vader het 7 dae gegee om in my en jou te kom snoei. Hy wil alle haat wil hy uit ons uithaal, alle bitterheid wil hy wil dit uithaal uit ons, want hy weet hoe skade dit ons doen en dit belemmer die vrug. Hy wil alle nuttelose dinge uit ons lewe uitkom haal. Hy wil alle verkwistende gedrag en dinge waaraan ons behept geraak het, wil hy kom uitsnoei. En jy weet, Heilige Gees maak mense in die nag wakker. Ek het vanoggend wakker geword. Toe het ek so groot vrees oor my. Ek sê, Abba, wat het ek verkeerd gedoen? Wat is dit, Abba? En ek het dit in ons sag om net aanbid. Hoor gou. Weet jy wat gebruik die wingerdboer om mee te snoei? 'n mes. Yeshua sê in Johannes 15 vers 3, julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Hebreërs 4 vers 12 sê, want die woord van God is 'n lewende en kragtiger en skerper as enige tweesnyende swaard. Die woord is 'n tweesnyende mes en sny elke kant, want is die woord van waarheid
wat jou dalk offended maak, as ons aan sekere sondes aanraak, en daaroor praat. Daarom sit ons in hierdie week in afsondering by Abba Vader, en ons bestudeer sy woord, en vra vir hom, Vader, kom wys vir ons, wys vir my, wat wil U uit my lewe uitsnoei? En as jy offens vat oor die woord, het jy die antwoord. Die woord sny wanneer ons verkeerde prioriteite het. Die woord sny wanneer ons slegte vrugte dra. Die woord sny wanneer ons nie vrees of ontzag het vir Abba Vader nie. Die woord sny wanneer ons vyandig, bitterheid en in opstand is. Die woord sny as ons woede met ons saamdra. Die woord sny as ons hom bevraagteken en as ons beskuldigings begin rondgooi. Dis die woord van Abba Vader wat ons snoei. Dis die waarheid wat ons reinig, wat lewend en kragtig is deur die Heilige Gees en reinig ons effektief. Die ware snoeier is Abba Vader. Yeshua se gebed in Johannes 17 begin met verheerlik my. Hy is die ek is. En hy het homself so verneder. He is worthy. He is worthy. En hy wil net verheerlik word, sodat God verheerlik kan word, dat Jotywawwe kan verheerlik word. Hy gee vir ons 2 redes vir heerlikheid, 2 redes, as gevolg van wie hy is, en oor wat hy vir ons kom doen het. Yeshua sê in Johannes 15 vers 5, ek is die wynstok, julle die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit bymekaar, gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly, my woorde in julle, my woord in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disippels wees. Yeshua wil vanaand vir jou 'n liedjie kom sing. En ek wil net vir jou vra, jy moet net sit wat jy daar is. Hy wil vanaand vir jou 'n liedjie kom sing. Sy woorde aan jou. Hy het 'n instrument gekies om vanaand hierdie lied vir jou te kom sing. Dylan gaan hom vir ons speel. What does it mean to dwell with me? Isn't it a picture of the garden in the beginning? What is guarding my garden? The way the tree of life. It's the full-faced revelation of who I am, of who I am. I became the way back, I became the open door, I became the piercing truth, the abundant life. Many do not see me, many do not enter, many do not choose to behold and become. Look upon my face, it's about who I am. If you come to know me, you'll enter in through the garden gate, past the veil, into this holy place.
I became the open door, I became the piercing truth, the abundant life. Many do not see me, many do not enter, many do not choose to behold and become. I became the way back, I became the open door, I became the piercing truth, the abundant life. Many do not see me, many do not enter, many do not choose to behold and become. I became the way back, I became the open door, I became the piercing truth, the abundant life. Many do not see me, many do not enter, many do not choose to behold and become. I became the way back, I became the open door, I became the piercing truth, the abundant life. Many do not see me, many do not enter, many do not choose to behold and become. Why do you choose? Why do you choose? Why do you choose? Koning Yeshua, U voor almal kies ek U. Ek kies U as die brood vir die ewige lewe. U is die deur, die ware pad na verlossing. U is die goeie herder, U is my goeie herder. U is die opstanding en die lewe. U is God. En ek wil nie net in U glo nie, ek wil die disipel wees wat U dien met my hele hart, en daarom wil ek vra, daar waar ek nie vrug dra nie, daar waar, kom snoei my, om vrug te dra vir U alleenlik. U het my deel gemaak van U wingerdstok. Ek wil deel wees, met alles in my. Come have your way. U is die weg, die waarheid en die lewe, en U is my enigste bron. U is die wingerdstok, en ek het U meer nodig as ooit van tevore. Ek wil U disipel wees. Kom vul my met U liefde, kom maak my leeg. Kom maak my leeg. Koning Yeshua, U is op pad, en ek weet U vra vanaand vir ons, are you ready? Are you ready? Is jy reg? En ek wil net hierdie geleentheid laat verbygaan, net omdat ons gejaag is, omdat hier 'n vliegtuig oorvlieg, of wat dit ook al is nie. Nee, ons wil vandag net vir 'n oomblik net ons harte vir U gee en vra, ons wil stil raak en sê, kom deurgrond ons hart. Kom deurgrond ons hart. En U wat vir ons vra, are you ready? Are you ready? Are you bearing fruit? The King is coming. Lord, we waited. Lord, we waited. Lord, we waited.
Our King is coming. He's coming. We want to bear fruit for you, King. He's coming soon. The King is coming. The King is coming. He's coming soon. He's coming soon. God, ek het so vrees aan my dat ek soos die Judas vasgevang kan raak in dinge en omstandighede. I just want to lift up my eyes and look at you. You are my everything. U is my dier, U is die poort, U is my goeie herder. Ek kan net daai vrees voel van die disippels. Here, is dit ek wat U gaan vra? Sê vir my as jy ek asseblief. Sê vir my asseblief as jy ek. Kom snoei my. Dankie Vader vir U liefde, dankie vir U goedheid. Ek eer U, ek loof en ek prys U. Vader, ek bid U seën oor elkeen. In Yeshua Messie se naam, die seën van Jotawawai. Amen. Amen.